My pa het my actually verbied. Ja, hy is bang dat jy my iets sal Hy is aandoen. bang dat jy my iets sal aandoen, my bevlieg of iets. Maar ek kan nie geloof dat jy sal bê. Maar Samuel, ek dink ek nie jy's daai tipe nie. Maar Samuel, ek dink nie jy's daai tipe nie. Ja, is daar 'n ander? Ja, hy is reg, hy is reg. Is reg, is reg. Okay. Maar ek kan nie geloof dat jy so bent. Wat die mense ook mogen sê. Wat hulle ook al sê. Kom laat ons bietjie hieroor praat. Ja, laten wij praten met jou. Ja, ik draag je echt geen kwaad hart toe. Dit was nooit mijn bedoeling dat jy moes seer kry nie, nie as gevolg van my nie. Nee, het gaat me juist door het hart dat ik jou pijn moet doen. Ek kan net imagine hoe jy moet voel. Ik kan me echt voorstellen hoe jij je voelt en maar moet jij niet denken van mij. En jy het genuine die volste reg. Wat moet jy nie alles van my dink nie? Volste recht. In jouw plaats deed ik precies hetzelfde. Ek sou 10-10 presies dieselfde gedoen het as ek in jou plek was. Maar ja, de zaken staan nu eenmaal zoals ze staan. Maar dinge is nou maar eenmaal wat dit is. Pas op, ik heb me er lang en hard Ek tegen het self verzet. al in die begin hard daarteen gevat. Jason ook. Jason Echt ook, waar. Ja, weet echt jy? waar. Wij vonden dat het niet kon. Ons het al twee geimagine. Ja. Dit kan nie, dit mag nie. We meden elkaar, echt maandenlang. Ons het mekaar regtig probeer avoid, hoor, vir maande lank. Onze liefde was zo sterk. Maar daar was so hierdie moerse connection tussen ons. Dit was so powerful. Ja, en Jason is ook, Jason is ook zo'n schat. Jason is absolutely amazing. Het is voor hem dat ik hier sta. Dis ter wille van hom dat ek hier voor jou staan nou. Kom op je beslissing terug. Reconsider tog asseblief. Hij gaat eraan kapot. Hy is devastated oor jou En ik besluit. voel me er ook beroerd Ag, bij. ek ook, hoor. Ons wil jou nie verloor. Nee, we willen jou niet in de steek laten. En de jongens dan? En die seuns ook. Dat zijn toch zulke hartverlovende Hulle kan toch so diep in 'n mens se hart inkruip, nee. Maak hen niet het slachtoffer. Maar hulle moenie nou die victims word nie. Ja, Medea, ik kan het zo geweldig goed met hen Ek vinden. kom vreeslik goed met hulle klaar. Ons klik net en hulle En met zij my. met mij ook, ja. Absoluut. Regtig twee great De kids. twee superkereltjes, echt. En ze lijken zo En op hem. lyk hulle tog nie so baie na Jason nie, nee? Hij heeft alles voor hen En over. hy love hulle. Ja, ze zijn hem het echt het liefst op de hele planeet. Hy dink hulle is ook so cool, né? Selfs nog meer as Ja, daar ek. komt zelfs ik niet tussen, echt, nee. Maar pas op, ook jij ligt Maar er nog jy ook, jy's ook vir na hom aan het haar. precious, hoor. Ja, vergis je niet, hè. Dis so obvious, veral wanneer hy so begin gush. Oeh, hij kan zo vol vervoering over jou vertellen, over wat je niet allemaal voor hem hebt gedaan. Wat jy nie alles vir hom gedoen het nie. Klaargespeeld, Oh, weet jy, vroeger. Ik ben zo ek is jaloers actually jaloers. dat ik hem niet heb mogen kennen toen hij nog jong Veral was. omdat ek hom nie geken het toe hy nog so jong Oh, en als hij dan was. vertelt hoe alles fout gelopen is. En wanneer hy my vertel hoe alles verkeerd geloop het, En dan ligt hij vaker wel dan niet dan te lê hy huilen in mijn baie armen. kere in my arms en huil, né? Jij betekent nog zo ontzettend Beteken veel. Baie, baie vir hom, Matthea. Wees redelijk. Ag, please man, wees redelik. En blijf, blijf. Blijf. Ik zal met mijn vader praten. Ek sal met my pa praat. Ja, dat kan je, hoor. En En ek maak- sal hom vra. En maakt jouw uitwijzing ongedaan als ik het vraag. En hy sal jou nie evict nie. Ek weet hy sal nie. Ek charm hom mos net, dan sê hy ja. Mij kan hij niks weigeren. Ag so. Nee, wacht. Zeg ja. Eerst zeg ze. Ja, dat sê hy. Zeg ja. En dan antwoordt Medea. Zij praat in jambes. Zo. Iedereen van die Grieken praat in proza en die barbaren, want in die oorspronkelijke versie was het Vlamingen wat die Hollands praat. Die barbaren praat in vijfvoetige jambes en in de archaïsche En die taal. vertaling in Afrikaans is Medea praat vyfvoetige jambes en die colored Afrikaans wat hier is ook in vyfvoetige Ja, jambes. dit is nog een werkster en zij praat in Namakwa. O, Namakwalandse Afrikaans. Oké, O, so ja. dit is een ontzettend belangrijke vertaling. Want het is zo'n groot vertaling dat ons het gaan dit terugvertaal in Nederlands.